Kom ons gaan kyk gou-gou in die Ou Testament. Wat sê die Ou Testament? Want alles wat voorspel is oor Sion of die nuwe stad Jerusalem word voorspel vanuit die Ou Testament uit. Daar in Jesaja 28 vers 16 lê hy die fondament. Hy sê die hoeksteen in Sion is Christus. Ons lees dit in die Nuwe Testament. Jesaja 33:20. Sion is die stad wat nooit meer afgebreek word nie. Jesaja 54 vers 1 tot 8 sê hy Sion as die bruid wat herstel word. Gaan lees dit self. Jesaja 62 vers 1 tot 5 praat daarvan. Hy sê Sion kry 'n nuwe naam. God trou met sy volk. Micha 4 vers 1 tot 2 sê hy, die berg van die Here lok nasies. Psalm 87 sê Sion is die plek waar God se mense gebore word. Ons is die lig en almal gaan op na die stad toe. Hoe? Ons proklameer die evangelie en mense kom in na die stad toe. Hulle kom in na die lig toe wat ek en jy is.